Jy kan nie glo as jy vergelyk skoolkinders se posts en ouens wat professioneel speel. Daar is baie meer beweging by die skoolspelers. Milan, het jy al 'n rekening? Check of savings. Grap gehad, ons het al hieroor gepraat. TikTok. In hierdie week van Kwart Lemoene maak ons nogal 'n groot sprong. Ons gesels met Wim Meyer, 'n rugbyagent wat se enigste doelwit is om seker te maak dat 'n speler sy volle kommersiële waarde bereik. Maar hoekom is dit belangrik vir my en vir jou? Op die ou einde syfer alles af na druk toe in skoolsport. Milan, die gesprek met Wim was baie interessant vir my, want dit was 'n nugtere blik op hierdie wêreld waar ons baie keer dink aan die emosionele en aan ontwikkeling en aan heilsaamheid en aan hoe om onsself te navigeer in hierdie wêreld. Maar ek dink om die wêreld te verstaan, was dit belangrik om te dink, maar weet jy wat, as ons 'n artikel lees waar iemand sê is skool se eerste span en die belegging rondom dit is nou 9 miljoen rand. Waar kom dit vandaan? En hoekom is dit relevant wat se sport jy ook al doen? Ek dink Kwart Lemoene het ontstaan vanuit soos wat jy sê, 'n baie wholesome plek. Ja. Ons wil 'n gesprek aan die gang sit wat ouers help en wat die skoolstelsel dien. Maar mens kan nie net daaroor praat in 'n bubbel sonder om te vra waar na toe gaan dit nie. Ja. En daarom dink ek was hierdie gesprek so belangrik om nou te hê. Ja, want hoekom stream dit alles op die ou einde? Hoekom is daar groot borge wat betrokke raak by skoolsport? Hoekom is die getalle by skoolsportwedstryde meer as by provinsiale rugbywedstryde? En ek is die eerste een wat sê dat my ruggie raak styf. Ja. Want ek hoor geld, Ja. en ek hoor die kommersiële waarde, en ek hoor sosiale media, en ek wil net my kind beskerm. En Ja. dit sê, nee. Ja. En ek dink hoekom ek die gesprek met Wim geniet is, dit is soos 'n fisio nodig is, en soos 'n sportsielkundige nodig is, en soos 'n afrigter nodig is iemand wat in daai village is iemand wat as jou kind wel daai droom het, en dan veral die rugby droom het, en na skool daarmee wil aangaan, is dit byna onmoontlik vir hom om in sekere vertrekke in te kom, in sekere stadions te speel, en om sekere inkomste te verdien sonder 'n rugbyagent. En baie keer is dit vir ons as ouers, soos om, weet ons raak soos 'n volstruis dat ons kop in die sand druk. Jy praat nou nie regtig hieroor nie, want dit is miskien nie iets so waaroor ons nou wil gesels nie, of dis nie so lekker nie, Ja. maar niemand praat hieroor nie. So 'n ouer en sy kind land in hierdie situasie en dan het niemand nog niks gesê nie. Ja. Dis soos 'n ma wat eers 'n keer ma word en dan sê maar niemand het my ooit gesê. Ja. Hoeveel doeke 'n week ek gaan ruil nie of wat ook al. So dis goed dat ons daaroor praat. Ja, so in ons gesprek met Wim Meyer gaan ons veral kyk na die ongelooflike geleentheid wat wel daar buite is iemand kies om 'n professionele rugby speler droom na te streef. Ons gaan kyk na wat beteken kommersiële waarde en hoekom is dit alreeds vir hulle belangrik om op skoolvlak te kyk na wat op iemand se Instagram aan die gang is. En op die ou einde daai wonderlike nugtere oomblik om te besef dat sport is op die ou einde vermaak. Luister na hierdie gesprek. Wim, baie welkom hier by Kwart Lemoene. Dis vir ons baie lekker om hier te hê by ons. Dankie, Fili. Waardeer, dit is lekker om hier te wees. Kan jy weet ek is passievol as ek praat oor agente. Ja. Hè? Met rede. So jy's hier met 'n baie spesifieke doel en dit is ek dink om ons as ouers se vrae te beantwoord spesifiek oor hierdie konsep van agent wees in Suid-Afrika. Ja, ek dink daar's elke paar jaar nuwe goed wat mense besef oor sport en agente begin nou eintlik in die algemene publiek begin bekend raak en mense besef dis deel van die game.
Wat is die rol van die agent dan van 'n skoolperspektief af? Ek dink ek gaan vir twee antwoorde gee. Ek dink die rede hoekom agente begin het was maar vir senior spelers om die regte kontrak te beding, om dit te gaan beklei vir die regte hoeveelheid geld wat onthou is. En by skool ook die unies begin al van vroeg af kyk. Die unies se pathway program, ekskuus vir my Engels. En hulle begin al van nommer 15 af, eintlik al van vroeg op kyk na die kinders. En hulle probeer daar in daar by office skole. Ons almal sien dit gebeur om ons. So en dan is dit belangrik om 'n regte agent te hê, iemand wat vir die regte raad kan gee. Nommer 1 is dit 'n goeie ding om na u toe te gaan. But jy weet, miskien met uittrek, ons met na 'n ander dorp te gaan, is dit die moeite werd, is dit gaan goed wees vir jou regte loopbaan. En ek dink ook dis 'n blank canvas. Elke situasie is uniek. Vir party kinders werk dit, vir party kinders werk dit nie. Dit maak meer skade baie. Is agente 'n goeie teengewig vir die unies? Of is daar al meer 'n verhouding waar jy dit tog begin saamwerk? Of julle is daar om spelers te beskerm op die einde? Ja, ek dink die beste antwoord daar is unies kan op jou agent sien, maar baie keer uitprys 'n agent 'n speler wat 'n sekere bedrag werk op 'n spesifieke tyd. Praat ons van party mense dink hulle donkie is 'n register, maar so dit is belangrik om jou markwaarde en 'n navorsing te doen oor wat verdien ander spelers in my posisie en daai ouderdom en so om dan jy weet met die regte bedrag voor hom af te kan kom. Ek dink meer belangrik is om 'n speler veral uit skool uit, ons praat van Melanie praat van skoolspelers is na skool dis baie belangrik om op regte plek te kry waar hy gaan kondisioneer word. Ja. Dis die belangrikste want die skoolsiening is hierso. Ja. En nou begin jy, ek het al nou jou longe moet sterker wees, jou lyf moet sterker wees, jou kop moet sterker wees en dit is baie belangriker om nie na geld te kyk daar nie, maar om ook op die regte plek te kom waar jy kan waarborg hotel en reg geposisioneer kom. En ook afrigter gaan hê wat jou gaan help ontwikkel Ja. in terme van jou spel. Ja. Daai verhouding is ook belangrik. Dit is baie belangrik. So dis eintlik maar 'n dating show wat julle doen. Julle probeer bachelor en die bachelorette by mekaar uitkry. Dis die tipe van dit sê ja. En ook nog belangrik is speling om te kom by 'n plek waar jy nie net gaan sakke vashou presies. So nou wat ons gaan almal kwaad is om mekaar aan die einde van daai seisoen as hy net sakke vashou en nie jy weet tyd op die veld spandeer het en so maar paar groepe. En dit het al histories in Suid-Afrika gebeur by provinsies waar iemand word vasgeteken vir 'n 2 of 3 jaar tydperk en dan op 21 dan het hy nooit op die veld gewees nie en dan sê hulle so jy's nie reg vir die volgende vlakkie. Presies. So dit is hoekom dit so belangrik is. Ek dink as 'n moet daaroor dink. Nommer 1 werk betagend dit is om ons vergeet dan van die kontrak skoor uit dit, maar dis eintlik maar is lekker om te sê ek het 'n kontrak gemaak is, maar daar's nie veel geld aan betrokke nie. Ou bly lekker en jy dit lekker en jy kan veel go van 'n ice cream koop of dit wat ook al. Die kontrak daarna, daar gaan letterlik net 3 of 4 van hulle wees en dan is rugby gewoon verby. So dis nie nommer 1 job op my skouers om te sorg vir daai 4 kontrakte wat geteken gaan word op die regte plek geteken word. Is spelers baie bewus van wil hulle die beste kontrak hê? Of het hulle nog baie sterk voorkeur van hy te droom en hy wil vir daai plek gaan speel en kleintyd was dit die ou se plakkaat in sy kamer op was of sy Sy pa se bil en hy met ja, ook 'n bil weet. maar hoe speel daai goed 'n rol? Ja, ek dink as jy met enige jong speler praat, gaan hy vir jou sê wel graag vir Suid-Afrika speel. En ja, dis 'n noble droom seker om te hê. Maar op die einde van die dag is dit 'n werk wat jy het. En sekere posisies, kom ons noem dit posisies, is 'n bietjie makliker om weer te kom. Ek meen as jy 2 meter snot is jou kans redelik goed op as jy 'n bal kan vang
en 'n bietjie vaart in jou heen en jou kanse weer Weet jy ook in 'n wedstryd loop. ja, ja. Ek dink almal van vir hulle wil graag vir Springbokke speel en daar's maniere om daarby uit te kom ook. Die wêreld het klein geword. Daar's sekere maniere hoe 'n ou daarby kan uitkom ook. Ek wil nou nie vreeslik praat oor ander lande en so aan nie, maar Frankryk het 'n baie oulike stelsel wat hulle die JEF system noem. As jy by 3 jaar in die land is, eerste jaar leer jy met Frans en dan doen jy soort wat jy wil. Jy kan enige universiteit join aanby en na 3 jaar sien jy as 'n gaan jy Engels praat van play. Dis ses speler. Maar dan kan beteken dat jy dan op hierdie stadium moet dit opwerk in Frankryk van die 23 spelers, moet 17 vir hulle, moet Franse burgers wees. So dit raak al hoe moeiliker om 'n ander 6 posisies te vul. En as 'n ou dan nou hierdie JEF status het, soos wat we praat daarvan, dan kan dit vir jou goud werk wees in die toekoms. Gebeur dit nou dat ouetjies al uit skool uit daai besluit begin neem en sê, "Wel, dis vir my kanse in Suid-Afrika skaal, maar ek wil 'n rugby loop nee, kom ek maak nou al 'n besluit." Waar ander ouens sê op 25 gewoon besef, is die plek vir my en dan nou jump maak. Ja, jy sien met die probleem is, jy gaan ongelukkig daai jump moet maak uit skool uit, want jy moet onder 20 jaar oud wees, as jy met daai bevalls afval, ja. So, never say never, enige ouers kan goed genoeg wees om enige tyd van sy lewe oor te gaan. Ek dink net vir sekere ouetjies is dit dalk, jy weet, 'n goue geleentheid om miskien te kyk, en na 3 jaar kan nou weer terug na Suid-Afrika en hierdie opsie om enige tyd weer na binnen geklap in Frankryk te gaan. Ja. Maar dis 'n ander land en breakfast lyk anders, opbroe anders en Jou ma's vader, ja. Die girlfriend is ook dalk ver. Kom ons vat dit heeltemal terug. Voor ons nou die kontrak teken. Ons is nou nog in die laerskool. In die onder 12. En hier staan 'n agent of 'n skeld langs 'n ouer en sê ons hou jou kind dop. Watter raad het jy vir ouers oor hoe om hierdie ding te bestuur? Want daar word gekyk hier op onder 12 vlak en dan op onder 16 word daar al soort van kontrakte oor die tafel gestoot oor jy moet so 'n loyaliteitskontrak teken om by ons vas te maak en dan op 18 met die kind, die oomblik as daai kind 18 word, dan kom die agent met dit en nou mag jy self teken. Daar's soveel goed wat ouers nie weet rondom die reis nie. Hoe werk dit? die regte agent is veronderstel om daar te wees om ouers en kinders raad te gee. Rugby in baie van ons huise in Suid-Afrika is 'n opvoed en dis absoluut ons doen dit verkeerd. Ons moet rugby as 'n tool gebruik. Rugby moet 'n derde span wees het jy. Hy kan alles doen. Vir die wat jy weet sien dit afhanklik is, al toe weer sit daar moet hy opgebruik wees. Nou moet jy 'n paar rand aan die banke en by die wêreld gesien het en geswat het wat jy wil swat, maar daar's 'n baie lang lewe daar rugby ook. Ek dink met die jong spelers, ongelukkig is dit nou maar dis 'n realiteit. Ek meen as jy praat met sekere van die scouts by die Unis, hulle begin al van vroeg op en ons praat met hulle ook en dis hoekom ons as agente op moet vroeger al begin kyk na spelers en so. So ja, ons teken van sê maar 16 af teken ons 'n mandaat met 'n kind. Dit beteken net hy kan nou nie met ander agente praat nie. Dis niks dat jy vreeslik vas aan nie. Ja. Ek sê vir my spelers ook, dit ons kan hom opskiet enige by. As geen veldpaad of iets aan nie, dis maar net. Dis 'n verhouding wat jy aan begin werk. Ek dink dit is baie belangrik vir agent en speler ook om mekaar te vertrou, want daar's boonlike wat 'n ou bietjie moet, soos William Wallace gesê het, en hy vir brei wat hou, jy weet ja. En dan moet jy daarop het aan mekaar getrou. Ja. So ja, ek moet ook het jou vraag. Ja, ek dink wat jy aanraak wat ek van hou is dat die verhouding word gebou. En dit is vir my die gevaarlike ding van 'n 16-jarige wat vir die eerste keer 'n kontrak teken. Nou goed, op daai stadium is dit tog sy pa se handtekening of wat ook al, maar hy teken hom ook daar om te sê as 'n minderjarige commit ek nou tot hierdie verhouding. Maar ek dink baie ouers en spelers is nog nie dan op daai stadium seker wat 'n agent moet wees nie. Ja. En dis nogal iets wat ek wat ons geleer het rondom
aan die een kant is die boonste laagie is die agent soek vir jou 'n kontraklewers. Maar dan is daar verhouding, dan is daar jou bystaan, ja, filosofie, jou bystaan in jou visering, jou ek wil amper sê oplei in die rugby realiteite. Jy weet, dis vir my amper 'n belangriker kontrak wat 'n mens met mekaar sluit. 100% diep met ek dink en nou kom dit agter ek begin dit sien nou soos skoolspelers begin bereik oor kontrakte of mandate wat hulle geteken op met hulle agent en so en ewe skielik is jy nou number 1. Nou, dit beteken absoluut niks nie. Soos ek nou sê, dis 'n song wat daar kom sê jy koers wat binne 2 jaar verval wat ou be with them nie. En die harde werk weer nog vir die spelers, kom ons stel om by die speler te lê. En ek dink ook ek het so 3 speeches as ek kom by ouers en ek sien hulle sommer O ja, OBNC. ABNC en die een is daai ouer wat homself probeer uitlei deur sy kind dit ook nie reg is nie. En ek dink as die liggie aangaan en hulle besef luister hierso is nou sy lewe. Jy weet ons kan hom bystaan vir sy eerste 2 kontrak wat geteken word na dit, maar Boetie moet nou ons eie sokkies op die trek. Wat was hy? Kinders vas te maak en hy moet ook deel raak in die besluite. Dus ek dink dit is van kardinale belang om met die ouers en met die kinders en met die kind te sit. En met die met hulle te gesels en sê, right, dis nie die volgende plan as dit dan nou so gebeur dat jy onder 18 kom en daar is nie gemeenthede nie, of jy het heeltemal op 'n groei, of jy het stadig geword, of wat ook al, dan moet ons mekaar in die oog kan kyk en sê, dit was lekker gewees. Sterkte vir dit wat voor. Want op die einde van die dag is dit hang het maar alles van hulle af. Ons kan nie werk met dit wat ons sê. Ja. En ek meen soos ons almal ook weer die unies, ons het nou vinnig buite gepraat oor sekere unies, die stormers hier so het later dat 12 oukies geteken om uit skool uit geleerde seisoen en het gaan op die gereis vanaf verander. So daar was baie min geleenthede. Ja. Nie net in myself, ja, want ons universiteite en daar's 'n ton plekke waar ou ook tot jouself regtom kom. Hou met daar is waar jy raas tot die smeer van word en gelukkig is. Jy weet jy moet gelukkig wees met dit waar jy bly, want ek sê altyd 'n pizza, as jy net een slice het 'n pizza uit te haal, dis nou die tyd wat jou bereik gevuld is. Ja. Die res van die slices, het dit 'n invloed op daai een slice wat nou op die veld is, natuurlijk. Ja, wat dit hè. Hoe laat gaan slapen, die is my vriende, jy weet al daai goed is ook baie baie. Wat is die goed waarna jy kyk? Wat maak jou opgewonde op 16, 17, 18 van 'n speler? Wat maak maar op kyk, met 'n good ear. Ja. Lengte, gewig, Presies. 'n Lang slot, 'n sterk stit en 'n senter wat kan aan op die bal. wat as hy go. Okay, ja. En dit is eintlik baie eenvoudig, nee. So kompleks soos wat alles is, daai iets vir jou belang. Ja, en ek dink net vir my nie, wat vir Unis op belangrik is kom ons gebruik net sommer Rassie as 'n voorbeeld. Hy's baie meer as sielkundig as wat hy coach is. Ja. Ons sien die manier hoe hy daar kom pense, ons sien die huiswerk wat hy doen, oor persoonlikhede. Ja. So, ek weet baie van die coaches praat op met die onderwysers by die skool, ek skiet baie van die Unis voor, hulle speel uit skool uit volteer te praat en met die onderwysers, hulle kyk, hoe lyk dit as hy span agterloop en hy staan agter die pale, hy het op die goeters. Hoe gaan hy reageer in wat se situasies? Wat se karakter het dit? Het jy al iemand in die oog gehad en wat jy vandag gespyt is wat jy gedink het, yes, ek moet vir hom vasgeteken het. By jongheid baie, en ek dink elke liewe agent op aarde sal dit hê. En dis hoekom dit so belangrik is om ek wil amper sê mooi spore trappe. Ou jong, as jy vir iemand sê luister hierso, ek gaan nie nou teken nie. Sê vir my se great speler, sê vir hom, dis onregverdig teenoor die aanspeler wat ek het, want ek kan ook nie die top 3 boskapels in die land teken, ja. So wat een gaan ek die meeste aandag gee, wat een gaan ek, as ek dit van 'n kontrak wat opkom, die kwessie gaan ek, jy weet, so ja, nee, daar's baie van. Want hy kom later dan terug na jou toe dalk. Ja, dit as 'n ou die deure ooplos en die verhouding is mooi gewees, dan seker is as ek habilitaat op, maar ja, dit het al gebeur wat ou trek.
Verduidelik gou wat is daai werk as jy nou sê jy het, want jy wil nie vir die 3 loskakels vir wie gee jy die meeste aandag of tyd. Wat beteken die aandag of tyd? Wat moet jy gaan doen as 'n agent om die kind te verteenwoordig sê maar by 'n unie of is dit 'n video-analise? Is dit wat is dit wat is die pakkie wat jy vat? Ja, so praat jy van die pakkie wat ek verkoop aan die Yes. Ja, so ons het baie ouke, ek dink al die agentskappe, al die groot agentskappe het 'n manier hoe hulle my CV'tjie daar bekose, dis nou maar jou lengte, jou gewig, jou geboortedatum, net te veel Engels praat, die highlight reel, weet 'n videoetjie van wie in die tackles maak en wie speel en so aan, en dan 'n bietjie oor die speler. Daar is nie veel wat 'n ou kan nie. Sekere spelers, 'n ou kom ook agter, hoe beter jou verhouding met die speler raak. Dan kom jy agter, okay, maar luister hierso, Pietie hy wil nie help met my pa. Of hoor die Gerard wil graag hoor, ek het 'n goeie game gehad, het goed gespeel, is vol lekker om dit te hoor. En dan doen nou dit van dis die verhouding wat jy veronderstel is om game te speel. Die spelers wat die opsie kies om uit die land uit te gaan. Ons weet nou vriende wat wie se kinders geteken het in Japan, in Italië, in Frankryk. Vir 'n ouer se hart is dit 'n moeilikheid, maar dit is ook opwindend van soos wat jy nou gesê het, die GIF of die GIF of wat ook al stelsel in Frankryk. Daar's ander deure wat vir ons kinders oopgaan. Maar wat sou jy vir so 'n kind sê om na te kyk voor jy daai veranderende keuse maak om uit die land uit te gaan? Wat is die goed wat ons nie aan dink nie? Ek dink almal dink dis maaskyn en roos uit 'n ander kant. En dis glad nie die geval. So my ek sê vir al my spelers, vir 6 maande mag jy nie by my klaan. Kan by jou ma gaan slaap. Jy kan oral gaan slaap, maar jy gaan nie by my klaar. Ek waarsku jou voor die tyd. Dis anymore. Dis die wêreld is die landskap by anders. En snaaks genoeg maar 6 maand en dan is wel lekker smaak op die gesit. En dan het hulle ingesettel en hulle verstaan en dit begin lekker raak. Ek dink, so jy nou praat Milan van Japan is 'n ongelooflike plek. Mense ek was nog nooit daar gewees, nie, maar ek het baie lekker spelers wat daar ek speel. En ek praat met baie van die afrigters daar en so en hulle die manier hoe hulle jou hanteer, kyk jy, dis skryf op hier in 'n klap daar. Nie soos hierso. As hy teken by Panasonic, gaan jy klam maak by Panasonic. Hulle het soveel respek vir mekaar onder die klaps, net daar by dieselfde klap. Plus hulle, die oupie swat, ongelooflike kursusse daar so, hulle beoefen, selfs in Frankryk ook. Ek meen, ons het nou toevallig een van die Tybelsinkies uit Napoleon ook nou daar by La Rochelle geteken. Het een van die heel mooiste plekke in Frankryk. Hoeveel beïnvloed die kommersiële waarde van 'n speler julle besluit op die ou einde? Terme van iemand, baie mense gaan vir jou goed wees op die veld, maar dan gaan nie noodwendig baie geld van die veld af vir jou kan maak. Daai ouens is solid op die veld, maar hy's baie goed met sosiale media, of hy gaan net 'n baie sterk handelsmerk with data ontwikkel. Ja, vir die kommersiële is baie belangrik. En dat gaan net al groot al. Ja. Ek is maar lekker om dit te teken, maar as moes ook aan vasak kwes. Ek het nie net spooradvertensies doen. Kan nie net skoor wat vir deze doen, nee, ja. Nee, ons het, dink al die maatskappye is redelik erg gehelp. Ons het by ons 'n baie gedrewe kommersiële ouetjie wat regtig sy pad uitgaan. En hy's ook al genoeg in die wedstryd om te weet waar om te gaan soek en met wie om te gaan praat en so. Dan ja, trekkiespelers, as hy van Durban af Kaap te vlieg, dan bly graag hierang dat ek die van wag oor die lughawe. As hy boots op 'n Vrydag skeer voordat hy Saterdag speel, maak nie saak waar hy is nie, dan is dit mos nou maar veronderstel om 'n hele paar boetse môre te kry. Teen nou is maar of jy na 'n ander dorp is, ja. Maar is dit belangrik om 'n kind te help om, want dit klink vir my asof jy sê dat die kind is word ook 'n handelsmerk. So jy moet nou besluit wat is jou brand en wat is my waardes en waaraan jy hierdie brand koppel. En 'n kind het seker ook hulp nodig om dit te vestig en dan daarby te hou. Net om terug te kom na dit toe, ons sosiale media van ons maatskappy self, jy kan nie glo as jy vergelyk skoolkinders se posts en ouens wat professioneel speel. Daar is baie meer beweging by die skoolspelers.
dis onverloop. Die engagement, ek kan dit nie glo nie. So dis maklik vir hulle om want al die oors op hulle. Die kommersiële besigheid vir skole rugby is ongelooflik. Vir dis wat ek nou net weer gesê het, saam met die oë gaan daar nou op waarde kom vir daai jong ou. Maar nou sien, so vir 'n borg om nou kom ons los nou kompetisies se name uit, maar enige senior kompetisie te borg in plaas van jy weet 'n skool daarby of 'n skool dan is dit wat jy uitkry is nie soveel meer. Die mense wil sien wat gebeur met skole rugby spelers. So dit gee vir hulle geleentheid om van vroeg af goeie social following te kry en jy weet die regte goeders te post, dit so. Sou jy voorstel dat 'n kind wat op skoolvlak goeie rugby speel, op sosiale media vlak 'n vertoonvenster maak van hulle ja. Wat oud God wolf. Ja, Hulle gaan dit in elk geval wen, dink ek. En ek dink dit is lekker, want dan 'n rugby speler is maar gladiator. Is iemand wat in 'n arena aangaan en gaan doen wat van lekker is en hy dis wat gevaarlike goeie besig gehad. Rugby is anders sê wat sê hulle rugby is 'n kontaksport. Ek sê nie dans is 'n kontak. Rugby is 'n collision sport. sou dit 'n goeie ding wees vir 'n speler om 'n graad te kry, om iets te studeer terwyl hy vir die Unie speel of op 'n plek teken, of is daai balans moeilik? Dit is nie debatteerbaar nie, hy moet tensy sy pa 16 KFC's is en hy kan gaan hy gaan in Apple moet hier om dit op te doen. Rugby spelers het genoeg tyd om te gaan swat en meeste van hulle kan wel iets swat. In die ou, jy weet, in die ouer dae toe begin het as agent 16, 17 jaar terug het baie van die unies of universiteite, jy weet, sommige het ouens studeer indruk by 'n onderwys of wat ek al, wat ongelooflik 'n noble job is, maar dis nie vir almal. Gaan swat enigiets in besigheidsrigting, jy kan hoe lank swat soos wat jy wil, jy het nie alles in geniaal klaar te maak, nie op avetaal nou vir nie, so jy swat en swat. Ek wil oppas sê, maar nie oppas swat ook, jy nie klaar rugby speel. En dis ook baie keer goed vir iemand om iets sê weg van die rugby af is, om jou besig te hou. Ja. En word Ja, jy is genoegsaam met, ek meen, rugby spelers is die hele tyd by mekaar. Hulle raaf later soos vroumense, as jy vir 'n maand lank op toer is, speel dit klomp ouens, dan julle is nie meer dik vir die lag mekaar. Dit is hoekom dit so belangrik is om pelle buite rugby. Jy ander belangstellingsdinge, al daai goeders. Help julle spelers om te sê, kom ons bly vroeg vir die einde van jou dribble en die oor gaan na iets anders. Ja, jy weet finansiëel, maar ook emosioneel. Kyk, vir my is dit baie besonderik. Ek is nou nie 'n finansiële raadgewer nie, so ek mag nie vir hulle raad gee aan met hulle finansies nie, maar daar sekere maatskappye wat regtig baie na die hands kyk. Ek gebruik, ek noem Optimum Financial Planning is Larry Smith en Lionel Sonnepoel wat al vir die laaste 14 jaar lang mooi na my spelers. Dis lekker as 'n speler jy daarop vir jy luister hier so daai dollar endowment wat ons 6 jaar terug uitgeneem het is kan nie glo wat ek sien nog. Hy sê kan glo, hy is besig om sy kant te bring, ja. En ja, so ek het ook al spelers gehad wat die so net so voor die einde van die maand na bel en my en sê maar dat ook al geld leen en dan volgende maand weer dieselfde storie en die ouetjie verdien dan baie meer as wat ek kry. Ja. En dan moet 'n ou intrek en sê ek sê jy môre met 'n bankstaatsbou by. Dan Iets is nie besig om dis dit nie, want as dit nou so lyk, hoe gaan dit lyk as jy weer daar klaar gespeel het? En dis hoekom dit belangrik is om ordentlike mense te kry wat vir hulle kan sê hoe om hulle geld te werk. As jy dan nou terugwerkend moet raad gee vir 'n skool. Want die skoolsportstelsel, ons as ouers beleef dit daar. Wat sou jy vir 'n skool sê moet in hulle sportbeleid wees of in hulle stelsel wees wat hierdie dinge amper 'n gesonde fondasie gee vir die kinders om op die ou end goed te eindig in hulle sportloopbane? Ongelukkig is daar so baie druk op skole. As ons kyk na afrigters by skole, hulle het ongelooflik baie druk. Hulle moet twee. En dit spoel van die afrigter af na die kinders toe. Dis 'n ongelooflike druk om te hê. So
Ja, dit het nog gelukkig niks met agentheid. Maar ja, dit sal lekker wees as wen is wen, maar verloor is ook. Hy moet goed kan verloor. En rugby is 'n individuele sport in 'n spanverband. Ja, ek sê altyd my spelers, hy moet 80% vir die span speel en 20% vir homself. So ja, leer om te verloor van veel skool is bly bo nie. En ja, benauwd ek. Dit bring ook weer die pizza wat jy die hele tyd gepraat het, bring weer dit in balans vir my, want daar is ook, as jy 'n kind op skoolvlak leer van die pizza, dat daar meer is as een slice. Ja. En jy leer dit as die skool, Almal is en die coach beleef so, en die spanne leef so, dan gaan dit nie so vreemd wees, as jy dan nou by jou agent op by die Unie uitkom, en daar is daai verwagting, dat jy moet verstaan waar rugby in die Ja. pizza inpas. Ja. Ja, weer eens terug na die tool ook. Rugby, dat persoon so dit maak en as jy die wees van die goed is reg toe. Kry ek af niet so. Ek dan soort wat nog beter. Ek bly van nie. Ek kry lekker supplements. Jy weet al daai goeders kom sonder. En ja, ek speel wat waarvoor ek lief is. Ek speel nie maar op nie. Ek speel rugby en rugby kan nou stop. Dit kan môre stop. Hoeveel keer sien ons ouetjies wat weet slegte beserings kry en jy kan aangaan nie. So 'n mens moet nooit rugby sien as ek gaan ja, jy kan 'n droom en alles, maar sit dit in realiteit. Sit alles in realiteit en maak seker dat as rugby môre nie meer daar is nie, maar Wim, baie dankie. Dit was baie insiggewend en ek dink daar gaan baie goed wat ouers hoor en ook jong spelers gaan hoor. En wat dan net help om 'n bietjie nigter te wees op die pad voor. Dis waardeer dit. kom maar. Baie dankie julle. Milan, wens jy het hierdie gesprek 'n jaar terug al gehad of 3 jaar terug? Ek wens ek het die insig gehad. Ek dink hoekom was ek so hoekom het ek oogklappe aangehad? Ek wat voel dat ek 'n ouer is wat betrokke is en wat juis bewus was van my kind se droom en waarheen hy op pad is. En ek het amper beland in hierdie situasie van agentskappe ensovoorts en nie die vrae gevra nie. En as ek al hierdie dinge geweet het wat hy nou vandag gesê het, dan sou dit my baie gehelp het. Die interessante ding is jy kom uit die vermaaklikheidswêreld. Jy het 'n agent. Jy weet dat 'n kind wat in films moet speel, 'n agent het wat uitkyk na sy belange. Ja. So dit maak net sin dat dit in sport ook daar is. Maar ek dink dit is soos dis 'n eerste vir ons om dit te hoor. Ja, en ek dink as 'n akteur is jy 'n volwassene wat 'n verhouding met jou volwassene agent het, jou volwasse agent het. En wat ons moet mooi beskerm is dat kinders is nog kinders en hulle soos hy nou gesê het, mandate word op 16 geteken. Dis nog 'n kind, so ons moet tog die kind beskerm want dit is met 'n volwassene wat die kontrak het, maar ook nie net met 'n volwassene nie. Dis 'n volwassene wat by 'n agentskap werk, Ja. wat 'n groter entiteit is wat ander nog mense op hulle boeke het. Hulle het miskien ander doelwitte vir hulle jaar en jy word 'n kommoditeit, nê? En ons moet net die kind mooi bestuur. Ja, en wat vir my harde realiteit is toe hy sê, jy weet, op die ou ende soek hy agterspeler wat kan vinnig hardloop en 'n bal kan vang en paas en 'n lang ou wat in 'n lyn staan kan spring en 'n sterk ou wat voor in 'n skram kan stoot. En dit is 'n kommoditeit. Jy is 'n kommoditeit en jy is in 'n ekonomie en jy's funksioneel. En wat vir my daarbey aangesluit het is toe hy gesê het, maar en dan doen jy dit op 'n sekere plek in jou lewe, in ouderdom, en dan beweeg jy aan. Hierdie is niks, dis nie hoë roepingssituasies hierdie nie. Ja, Dis 'n tydperk in jou lewe waar jy iets bied vir mense. ja, dis die skille van ons oë af. Dis die realiteit, dis die waarheid, dis nou op die tafel. Dit is hoe dit werk. Want ons beskerm ons skoolkinders en ons wil amper sê ons is 'n buffer vir hulle emosies, maar hier is iemand wat sê as ek jou gaan voorstel by 'n Unie of as ek jou gaan voorstel by 'n klub in Frankryk of waar ook al, dan gaan hulle vra, is jy 'n flashy center? Ja. Jy weet, of is jy 'n 2 meter whatever slot en dit is die vraag wat gevra word, so dit is die realiteit. So
ons kan nie sê ons hou so baie van jou en jy is so nice seun. Ja. Dit tel nou nie. Die emosie word nou uitgehaal en dit is nou die feite op die tafel. Ja, ek was al op 'n fundisie of 'n veiling waar daar nou, jy weet met diere gewerk word. En 'n boer daag op daai dag en sê in my kudde kort ek op hierdie stadium daardie tipe DNA of daardie tipe dier en ek kyk glad nie na wat anders vandag op die veiling is nie. Ek kom soek dit en dit is waar ek my geld bereid is om te spandeer. Ek wil 'n sprong gee en ek wil hê jy moet my indulge. So in The Devil Wears Prada, in die eerste een, is daar daai wonderlike oomblik waar Meryl Streep saam met haar span is en hulle is besig om deur klere te gaan en dan is die jong Anne Hathaway karakter daarso en sy lag oor hoe ernstig hulle oor is want en dan staan sy net maar daar, dis nog voor sy haar make-over gehad het in so ligte blou trui en dan sê Miranda Priestley, maar okay, jy lag vir iets wat vir my belangrik is. Kom ek verduidelik vir jou hoekom daai truitjie wat jy aan het wat jy ergens op 25% afslag gekoop het, is gekoppel aan wat 3 of 4 of 5 seisoene terug in Vogue was. En dis hoekom ek dink is belangrik om ons die skille van ons so af te kry. Jy wat ergens op 'n plattelandse dorp is of in 'n stadskool is en agterkom maar daar's al hoe meer druk op my kind en die sosiale media wat my kind aan blootgestel word op die skool se bladsy en die kritiek waar daar dit alles syfer af as gevolg van televisieregte, kommersiële waarde. Groot borge wat sê maar ek kry meer blootstelling as ek nou by 'n skole rugbywedstryd adverteer as wat ek in 'n koerant adverteer. En ons het nog nie daai skakel dink ek finaal gemaak nie. En ek dink dit is moeilik vir my as 'n ouer en ek wat ook as aktrise sekere besluite geneem het rondom sosiale media in my loopbaan. Ja. En ek het noodwendig ek besluit om nie so kommersieel myself te bemark op sosiale media nie. Ek het baie sterk grenslyne vir myself. So toe ek my kind nou moes adviseer oor dit, het ek ook streng grenslyne. Ja. En want ek wil nie dit erken nie. Ek wil nie ken dat is dit cerulean? Cerulean blou. Ja. Ek wil nie erken dat dit eintlik kom van 'n plek of op pad is na 'n plek toe en ek moet dit erken. So en nou moet ek net besluit, goed, met my waardesisteem en met dit wat ek weet wat nodig is vir sy toekoms, hoe adviseer mens nou 'n kind om te sê, okay, ek moet myself so sien. Ja. Wat sit ek in plek? Wat my rustig maak is om te besef weer eens daar's nie een manier om dit te doen nie. En jy kan besluit, okay, ek het ja gesê om in hierdie omgewing te wees, maar ek het nog gesê in hoe ek dit wil doen. Ek dink dit is as mens dit ontken, is jy in die moeilikheid. Maar as jy net ook in daai wêreld induik sonder om enigsins te dink hoe jy dit wil doen, is jy in 'n groter moeilikheid. Maar daar's 'n middeweg om te vind, dink ek, wat alle partye sou tevrede stel. Die ander ding wat vir my 'n aha oomblik was of wat ek baie van gehou het, is sy fokus op studie. Ja. Want ek dink dit kan so maklik net hierdie wees. Kom ons bou hierdie handelsmerk. Kom ons werk net aan die sportkind. En daai blootstelling, maar ons almal weet dat dit op 'n stadium gaan ophou soos wat jy nou sê en hy ook nou gesê het. En dat 'n mens daai balans van studie moet inwerk en jy kan definitief dit doen of jy nou by 'n wonderlike plek so Stadio 'n kursus doen terwyl jy jou rugby speel of wat ook al 'n ander sport jy kies en of jy nou net aanlyn iets anders doen, maar om definitief daai ook daai nugterheid te hê om te weet ontwikkel ook daai kant van jouself. Ja, en ek dink wat lekker is van Wim is hy het self professioneel rugby gespeel. Hy het vir die Blouwille gespeel, hy het in Frankryk gaan speel. So hy verstaan iets as hy 'n sportman verteenwoordig aan jy weet wat hulle deurgaan, maar hy kyk suiwer na daai kommersiële kant. En wat ek van gehou het is om te sê maar hoe moet jou geld te werk? Want nou aan die een kant help ons iemand om goed te speel en maak geld, maar soos hy gesê het as 'n speler om 'n tweede keer kontak en sê hoor, kan jy my 'n bietjie help hierdie maand en hy weet daai speler verdien meer as hy, dan sê jy okay, hier het ek nou 'n opvoedkundige taak. Kom ons kry by die regte beleggingsadviesplek uit.
En ook terselfdertyd, as hy sê, jy weet, ons bou aan hierdie handelsmerk vir jou, ons maak goeie besluite, maar om daai tawwe gesprek te gaan hê met 'n speler en te sê, hoor, so jy is besig om die werk wat ons doen, te ondermyn. Ek dink wat ek wel net wil benadruk vir ouers, wat nou in hierdie fase is van moontlik begin om hierdie mandate te teken. Mandate op 16 en dan sodra daai kind 18 slaan, moet hy self sy pen op papier sit. Ja, Is dat daar is baie maniere hoe hierdie paadjie kan loop. En op die oomblik op sosiale media, veral nou in die rugby konteks, jy sien nou die een het geteken by hierdie unie, daai een het geteken by daai unie. ja, Selfs die oorsese kontrakte word nou vasgemaak. En daar kan 'n paniek inslaan van dat jy wonder, is ek goed genoeg? Het ons die regte keuse gemaak? Is dit nou verby? En ek dink ons moet saam met ons kinders rustig bly dat daar's verskillende paadjies en dit is so bly oefen, bly werk en bly soek, ja, maar net omdat jy nie nou op Facebook 'n fotootjie van jou kind kan sit wat sê hy het geteken by die bulle of wat ook al nie, maak nie die res absoluut nie. nee. Ja. Ja, en wat goed was is hoe hy ook verduidelik het die landskap verander het. Daar word eintlik nou minder kontrakte uitgedeel, want die pad het bietjie verander. Waar daar definitief 'n era was waar daar te veel kontrakte uitgedeel is. Wat ek wel dink wat belangrik is, en dit is waar ouer 'n groot rol kan speel, en dit kom bietjie terug na daai gesprek wat ons met afrigter Gary ook gehad het, is om te sê, maar soos ek werk in die sportwêreld, dit is so maklik om 'n reputasie op te bou. Of dit 'n goeie reputasie is, of dit 'n slegte reputasie is. En dit begin op 13, 14, 15, om te sê, en ek dink, jy weet, waar ons later met 'n skeieregter gaan praat, gaan hy ook vir jou sê, hoor, hierso, ons hoor van daai speler van daai span. So om bewus te wees van wat is die reputasie van my daar buitekant. En baie van hierdie kontrakte op die ou einde, ja, hulle gaan kyk hoe jy speel, maar iemand bel 'n afrigter of iemand bel iemand en sê, wat dink jy van daardie speler? Baie van dit het te doen met daai sagter goed wel, oor is dit iemand wat goeie waardes het? Is dit iemand wat in 'n span goed saamwerk? Is dit iemand wat nog baie kan beter word? En dit is goed wat ek dink hulle net so waardevol ag, en dis iets waarvan ouers en 'n speler self bietjie kan eienaarskap neem. Ek het met 'n werwer gepraat op 'n stadium wat vir my gesê het dat hulle juis langs die veld staan en kyk na die ouens op die bench. Hoe reageer daai kind omdat hy nie in die starting line-up is nie? En want daar's baie waardevolle spelers daar. Hy het ook nogal vir my gesê hulle kyk na die gesinsstruktuur. Want as 'n kind uit 'n gesonde huishouding kom of gesonde waardes het, dan help dit nou ook in die toekoms. So dit is soos hierdie, noem dit nou maar soft skills of noem dit nou maar die goedjies daar rondom wat ook tel in hoe jy teleurstelling hanteer, en hoe jy spanmaats hanteer, hoe jy jou afrigterspan en so aan hanteer. En wat ek wel baie van gehou het, is daai beginsel van die pizza wat hy gebruik het. Om te sê, ja, een skyf van die pizza is hoe jy speel op die veld. Maar al daai ander skywe beïnvloed ook hoe lekker die pizza op die ou einde is. En hy het dit paar keer benadruk, en ek dink baie keer is dit daai triekie terug wat mens moet gee en sê, ons dink soveel oor wat op die veld aan die gang is. Kom ons dink 'n bietjie oor al die ander klein boksies wat ons ook moet afmerk. Dit hoef nie die enigste iets te wees waarop ons aandag gee nie. Want op die ou einde, as iemand goed speel, gaan hy kommersiële waarde hê. Ja. En dit is eintlik wat ek dink belangrik is in hierdie tyd om te sê, moenie dat die gesprek rondom sosiale media en borge en wie jou dophou jou aandag wegvat van hoe goed jy op die veld is nie. Hier's net nou 'n element by, maar dit is nie iets waarvoor mens moet bang wees nie. Dit is net iets wat mens moet in ag neem. En ook die tyd, dat die lyn is nie noodwendig altyd lineêr of soos wat jy dink nie. Ek dink nou terug aan ons gesprek met Abelinus wat in graad 8 en 9 glad nie eens in sy skool se span was nie, en jy sou dink jy moet daarin begin piek Ja, in daai tyd. En dieselfde met as mens nou dink aan, is dit Dion Fourie, nê, of Ja. wat laat gepiek het of Ja. laat begin. Daar's jou storie kan anders lyk. ja. Ja, hy kan anders uitspeel. Ja, ek dink wat
wat my wel ek het soos ek gesê het, ek het bietjie my huisgenoot onderrok laat uithang, is om te besef dat daar skrikwekkende bedrag geld daar buite. En as jy besef, almal veg vir die aandag van jou oë, as ek nou 'n digbundel titel hier kan inbring, is dit wat sosiale media is, wie het die aandag van die mense se oë. Daai laagies bou in, en die oomblik as jou kind 'n foon het, die oomblik as jou kind op sosiale media is, dan raak hy bewus van al daardie goed, en dit het 'n invloed op die ou en uit op hom. So ek wil regtig die luisteraars aanmoedig om met 'n oop kop alles te verteer waar ons vandag gesels het. En as jy die volle gesprek met Wim wil hoor, gaan luister asseblief op Spotify. En volg ons sommer op Spotify verder vir ander episodes en op YouTube en op WhatsApp. En skakel asseblief volgende week weer in as ons verder gesels op Kwartlemoene.